Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tydsaal. Ons praat hier die woorde van die vrug van die gees, want ons wil gees vervuld leef. En ons is by die derde woord. Die vrug van die gees is liefde, vreugde, vrede. So kom ons praat oor die woord vrede. Vandag se skrif 2 Tessalonisense 3:16 sê: "Mag die Here, die bron van vrede self, altyd en op elke manier vir julle vrede gee. Mag die Here met julle almal wees." Ek smal oor hierdie beskrywing, die bron van vrede. Dit beteken enige ander vrede is 'n tydelike vrede, is nie die bron nie, is nie die oorsprong, is nie die wortel van vrede. Met ander woorde, finansies gee my en jou baie vrede, nê. Ons voel so 'n stuk sekuriteit as daar 'n paar rand in die bank is, nê. Dan weet ons probleme kan kom, krisis kan kom. Ek het nou 'n paar rand om my uit te bil. Dis 'n valse sens van vrede. En so kan ek aanhou. Wie ek ken. Wow, nê. Ek kuier saam met so en so. Ek ken hierdie en hierdie. Ek ken hierdie ou en daai ou, bankbestuurder, hierdie politikus of hierdie staatsou of wat ook al. Dis 'n valse sens van vrede. Want wat sê die skrif? Die bron van vrede is God. Hy kan jou deur finansiële krisis vat, deur enige siekte vat, enige hofsaak vat. Hy kan jou deur enige landschaals vat. Hoekom? Hy is die bron van vrede. Hy is die oorsprong van vrede. Hy is die volmaakte sekuriteit vir die tydelike en die toekomstige ewige wêreld. Hy is vrede in alle wêrelde. So hier is my vraag. Hoe goed ken ek en jy die bron van vrede? Kom ons bid dit. Here, ek wil U ken. Die bron van vrede in my lewe. Ons bid dit saam. Hemelse Vader, U is die bron van vrede. En ek wil U ken. Ek wil U ken in die grootheid, die krag, die almag, die liefde, die genade. Maar ek wil U ook ken in die bron van vrede. In alle omstandigheid. Here, nie net vrede wanneer alles goed gaan, vrede wanneer alles maklik is nie. Ek wil U ken as die bron van vrede in alle omstandigheid. U hou my lewe vas. U is in beheer. En U sal altyd by my wees. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.